Goeiedag en baie welkom. As ek begin, dan groet ek in die wonderlike naam van Jesus Christus, ons koning, ons verlosser, genade, barmhartigheid en vrede van God ons Vader, die Here Jesus Christus en sy kosbare, wonderlike Heilige Gees. Amen en amen. Hoekom lyk dit so asof ek amper bly is? Daar's nie regtig iets nie, ons het baie wat ons oor kan huil vanoggend, maar Here, ons verkies dit. Nee, ons verkies dit nie. Dit kan nie anderste nie. Here, om te weet, ons nader tot U, ons kom in U, Here, in U teenwoordigheid, ons gaan van U hoor. Dit is genoeg om ons opgewonde te maak. Amen. Dit is ek so opgewonde om hierdie boodskap van die Here te bring vanoggend. Here, in Jesus naam asseblief bring U eie woord. Here, dit is eintlik weer eens 'n moeilike begrip, 'n moeilike onderwerp wat slegs U aan ons kan verduidelik. Kom spreek U self vanoggend. En Here, in Vader, in Jesus naam wil ek intree. Here, ons wil nie net vra nie, ons wil U loof en ons wil U prys, want U is God, U is wonderbaar, Here, daar is niemand soos U nie. U is waardig om geloof en gedien en geprys te word. Maar Here, ons lewe ook in 'n gebroke wêreld, waar daar so baie dinge gebeur, Here, waar ons U beskerming nodig het, waar ons dit moet aanroep. So wil ek vanoggend, Here, vir intree in Jesus naam, Here, vir 'n klein seentjie van 3 jaar met die naam van Dian, Here, U weet wie hy is, U weet presies wie hy is, Here, daar in Groenkloof live wat hy opgeneem is in die ICU, die ICU, en Here, wat hy hierdie diabetiese toestand het, DKA, Here, ons vra dat U self intree, dat U self, Here, aan hom en aan die ouers en familielede, Here, aan almal sal openbaar, dat U, Here, vir hulle almal sal vrede gee, die vrede van die Here. Here, U sê deur die wonde van Jesus is daar genesing. Dankie, Here, dit U het klaar ingetree. Here, U het reeds ingetree. Dit is dalk net nog nie sigbaar nie, maar U is besig om te herstel. Dankie, Here, dankie. U sê, U is Jehovah Rapha, die God wat genees. En Here, dan kom U en U genees deur die wonde van Jesus. Here, dankie. Ek wil ook intree vanoggend, Here, vir Alta wat gegaan het vir die heupoperasie in die week. Here, dankie dat sy al tuis is. En dankie, Here, dat U ook daar self ingetree het, self beskerm het. Here, as ons eers 60, 65 en 70 raak, Here, is 'n tandtrek gevaarlik en iets vreeslik vir ons. Here, dankie dat U het haar. Here, is dit 4 dae, julle? 4 dae later is sy reeds by die huis. 5 dae later, iemand skud die kop daar en sê nee, maar ek weet, of 10 dae later, dit is nog steeds wonderbaar. Dankie, Here, dankie vir genesing, dankie vir goeie genesing, en dankie vir U goeie guns. Vader, ek wil ook intree vir alle ander mense, en elke een, Here, daar is soveel mense, soveel gevalle, Here, onmin in families, Here,
mense wat finansiëel sukkel, Here, in die tyd waarin ons lewe, maar alles net duurder word, Here, mense se geld hou nie, dankie Here dat ons van U afhanklik is, dankie dat U ons versorg, Here, U het vir die Israeliete in die woestyn, Here, manna en kwartels gegee om te eet. Here, dit is hoe U voorsien. U voorsien vanoggend, Here, gee manna en kwartels vir hulle wat vandag nie kos het nie. Here, wat gister ook nie kos gehad het nie. Here, U voorsien wonderbaarlik. Tree in, help asseblief, Here. Here, soveel ander, Here, elkeen, Here, elkeen met siekte, Here, wees ons genadig. Raak ons aan. En red mense, Here, mense wat vanoggend bekommernis het oor kinders, oor kleinkinders, Here, oor hulle afvalligheid. Here, ons dra hulle op, ons eis hulle op vir die koninkryk van God en ons vra, Here, dat U hulle self sal aanraak en self sal oorrompel met U Gees, Here, en vir lewensverandering, Here, sal plaasvind. Dankie, Here. Here, ek bid ook vir hulle wat in hierdie maand, wat ek vinnig onthou nou, getrou was aan, Here, tiendes offers aan U. Dankie, Here, dat alles in vrugbare grond is. Elke sent wat 'n saad geword het. Dankie, Here, daar is geen saad, nie 'n sent wat agtergehou is iewerste in 'n sak nie. Dankie. Dit is in die grond waar dit kan ontkiem. Ek dink aan Rika, Here, Zen Marie, die vriend in Christus, die persoon van Gansbaai, ek dink aan Janiel, ek dink aan Clint en Elsebie, Here, Zen Marie, Here, elke een wat maand in maand uit getrou is. Here, wat nie in hulle oorvloed getrou is nie, maar Here, in hulle min selfs getrou is. Seën elke een, Here, seën elke een. U sal hulle in hierdie maand weer versorg. Dankie, Here, U sal ons hier vir my ook, Here, versorg in hierdie maand. Dankie in Jesus naam. Amen. Spreek met ons. Amen. Right. Prys die Here. Die Here is goed, die Here is wonderbaar. Amen. En ek sê dit nie omdat dit pas by wat ons vanoggend gaan sê nie. Dit is 'n waarheid. Daar so, dat ek eers vir jou ons die boodskap wys. Lukas 6 vers 27 tot 36 is dit duidelik. Die Here sê, wees lief vir jou vyande. Daarso het ek probeer teken, iemand wat sy rug draai op iemand daarso wat hulp soek. Nee, moenie jou rug draai nie, wees lief, steek die hand uit na jou vyande. Die vraag is, wat ons sê is, regtig my vyande, hulle is mos nou nie verniet my vyande nie, maar die probleem is, ons weet nie eens wie vyande is nie. Here, wys vir ons vanoggend, wie is dan werklik ons vyand, en jy gaan verbaas wees wie jou vyand is. Die ander vraag is, hoe moet ek lief wees vir my vyande? Here, kom spreek, in Jesus naam, kom spreek. Nou,
Elke liewe mens op hierdie aarde gaan op een of ander tydstip in sy lewe deur 'n moeilike tyd. Vir almal was een of ander eksamen, een of ander tyd, jare terug, miskien nou net onlangs was dit moeilik. Vir ander is een of ander werk wat jy doen of gedoen het, wat jy noodgewone moes gedoen het. Nie dat jy dit graag wou doen nie, maar dit was baie moeilik gewees. En iets wat moeilik is vir verskriklik baie mense, is om te erken dat hulle ooit verkeerd is, verkeerd opgetree het. En saam met dit net so kort kopie agter dit, gewoonlik mense wat baie moeilik erken dat hulle verkeerd is of verkeerd opgetree het of iets gedoen het, is dit vir hulle baie moeilik om te glo, regtig werklik te glo. Vir baie mense is dit baie moeilik om hulle sondes voor die Here te bely. Vir baie mense is dit baie moeilik om 'n lewe oor te gee aan die Here Jesus, en om 'n heilige lewe te lei, baie moeilik. En dan, so bo dit alles, bo al hierdie moeilik, dan kom die Here Jesus in Lukas hoofstuk 6 en vra van sy disippels iets wat nog meer menslik onmoontlik lyk, wat ons by ons lysie kan bysit. En dit is dat hulle vyande moet lief hê. Really? Regtig? In vers 31 dan sê Jesus, soos julle wil hê dat die mense aan julle moet doen, so moet julle ook aan hulle doen. Amen. Soos wat jy wil hê iemand moet aan jou doen, so moet jy aan ander doen. En glo dit of jy wil of nie, maar dis 'n feit. Dit is die tweede gunsteling teks, of moet ek eerder sê, sêding van nie-Christene. Die tweede gunsteling, second favorite, man, dit is tweede gunsteling ding van mense wat nie in die Here glo nie, wat hulle ook sê. Kom sê ek die tweede gunsteling, want die gunsteling ding wat almal sê sal wees, wil iemand 'n kans vat? Moet my nie oordeel nie, omdat jy dit sê, of hulle nou Christen is of nie, almal sê dit, en die ander ene is, doen goed aan ander. Soos julle wil hê dat die mense aan julle moet doen, so moet julle ook aan ander doen. Nou dit is natuurlik 'n goeie reël om te volg, Christen of te nie. Maar wanneer jy na die konteks kyk, waarin Jesus hierdie woorde sê, as ons in die konteks kyk van Jesus se boodskap, dan is dit nie bedoel as 'n aanbeveling wat mense kan aanvaar as 'n oulike of goeie lewensmotto nie. Alles behalwe. Dan is dit iets wat Jesus sê wat
sinneloos en selfs 'n veroordeling is vir iemand wat nie 'n kind van God is nie, en onmoontlik is as 'n mens nie deur sy Heilige Gees vernuwe en gelei word nie, dan is dit onmoontlik. Die grootste vraag in hierdie oggend op hierdie stadium is seker, wie is ons as weergebore kinders van die Here se vyande? Wie is ons vyande? Wie is werklik ons vyande? Want ons weet nie eers wie ons vyande is nie. Nou die antwoord is dood eenvoudig. Almal wie nie die kinders van wie nie die Here Jesus volg nie. Almal wat nie die Gees van God in hulle het nie. Hoor jy dit? Almal wat nie die Gees van God in hulle het nie. Nie almal, nie mense wat glo nie, nee, baie mense vertel hulle glo, maar hulle het geen Gees in hulle, dus daarom tree hulle op soos wat hulle optree. En jy is verstom. Ja. Mense wat nie weergebore is en wie nie die Gees van die Here in hulle het nie, wie nie heiligmaking najaag nie, behoort of is jou vyand. Iemand met 'n ander gees in hom as wat jy het. Amen. Net voor hierdie gedeelte van die skrif wat ons vanoggend het, het ek gesê, maar dit is Lukas was dit 8. Lukas 6 vers 27 tot 36. En sê hulle vir my, kyk net om, ja, okay, daar is hy. Nou net voor hierdie gedeelte het Jesus vir homself 12 apostels gekies, disippels, en saam met hulle by die berg afgeklim. 'n Klomp mense genees, en toe begin Jesus preek. En in vers 22 het hy gesê, salig is julle as julle gehaat, verstoot en beledig word ter wille van die Seun van die mens. Amen. Ekskuus. Nou, baie van die voorbeelde wat die Here dan hier gebruik in hierdie gedeelte van vyandskap, lyk of dit ons menswees en ons geloofsoortuiginge eerste aanraak, eerste daarteen gerig is. Maar weer eens in die konteks van alles wat Jesus sê in die gedeelte, is dit in die eerste plek 'n haat teen God. Dit lyk of dit teen ons is, maar kom ons wees eerlik, dit is eintlik gemik teen God eerste. Wat in ons is, wat ons uitdra. Nou, dit is gevaarlik, want dit sluit in oral waar ek gaan. Hoeveel mense gaan jou teë? Dan lyk dit asof dit vir jou geloofsoortuiginge jou teëgaan, jou lewenstyl teëgaan, dan is dit die eerste plek, is dit hulle gaan die Here teë in jou eintlik. Dit is by die werksplek, waar jy leer, die skool, universiteit, enige plek in die samelewing, waar mense teëgestaan of gespot word vir hulle geloofsoortuiging. Teëgestaan
en gespot word. En oor wat God onder andere sê oor steen dat jy spot, gaan te kere oor wat die Here sê veral oor dinge soos seksualiteit, die huwelik, oor abortus. Och nee, is jy nog van daardie en ja, ek is nog van daardie. Want die Here is nog steeds van daardie. Hy het nog nooit verander nie. Amen. Maar dit is nog meer as dit. Dis nie net hulle wat jou so teëgaan en met jou spot en wat met jou die Here in jou teëgaan nie. Dit sluit in mense wat ons vervloek, verwens. Wat jy op die wang slaan en vra en van ons steel. Hy wat van jou steel is jou vyand. Hy wat van jou plunder is jou vyand. Want hy wat die Gees van die Here in hom het, sal nie van jou steel nie, sal nie van jou plunder nie. Like dit of nie, dit is die waarheid. Maar dit eindig ook nie daar nie. Dit raak ook baie persoonlik. En die vyande kom al nader en nader en nader aan ons. Waar jy bly. Die buurman wat daarom uit is om jou lewe te versier van die oggend tot die aand elke dag. Die kollega wat altyd agter jou rug van jou praat. Wat jou altyd probeer sleg maak. Soveel sodat jy nie jou werk met vreugde kan doen nie, dat dit nie vir jou lekker is om werk toe te gaan nie, sodat jy nie jou werk tot eer van die Here kan doen nie. Hy is jou vyand. Ons sê altyd, dis 'n ander een daai, of dis 'n mislike mens daai. Nee, dit is nie 'n mislike mens nie, dit is 'n vyand van die Here. Hoekom? Want as hy die Here in hom het en hy was van dieselfde soort as jy, dan sou hy jou nie so sleg maak nie. Sal hy, al doen jy iets verkeerd, ook aan jou kant staan en jou oplig. Amen. Nou, eindige daar? Nee, nog nie. Dit sluit in daardie familielid, wat altyd iemand in die familie afkraak, of altyd oneenigheid saai onder familielede, en hulle aan mekaar steek, dat hulle moet beklei, en dan, wat doen hulle? Jy ken hulle mos, hulle sit almal in mekaar, en dan staan hulle op die kant, en check 'n lekker fight, is dit nie? Ja, en dit eindig nie daar nie. Hier, nou kom ons al by die kerk uit. Dit is hulle wie heel godsdienstig voorkom, maar hulle saai altyd onmin. Soveel so dat mense, jy nie eers in hulle in die oë kan kyk nie, en ook nie in dieselfde ry as hulle wil sit nie. Het jy dit ook al gesien? Ek het dit baie in my lewe al gesien, wat jy kan sien. Daai mense, hulle is nie op goeie voet nie. As die een sien, is die ander ene wat daar sit, dit ruk en trein die nek af, en wys vir die ander, nee, kom, gaan verby, ons gaan sit daar. Hulle sal op die vloer sit, maar nie in dieselfde ry as hierdie ander mense nie. Wow. En die lys lyk bykans oneindig. Maar ek wil nie die hele oggend aangaan oor wie dit is nie, en mense so uitken nie, jy weet wie dit is. Dit is baie makliker om dit saam te vat as almal wat nie in die reddende lig wandel en nie in die vrug van weergebore
Heilige Gees vrug dra nie. Almal wat nie in die lig wandel nie en nie weergebore Heilige Gees dra nie, is my vyand. Amen. Nou, om eerlik te wees, van nature rebelleer ons harte teen hierdie opdrag van om vyande lief te hê. Van nature. Hoekom? Want wat van geregtigheid? Moet my vyande lief hê en dadelik sê die een kant van my hier agter, ja maar wat van geregtigheid? Dit is mos nie, wat is geregtigheid? Dis mos nie fair nie. Dis nie reg nie. Hoe kan jy jou hart forceer om te doen wat dit nie kan doen nie? Kom ons wees eerlik, hoe kan jy jou hart forceer om te doen wat dit nie kan doen nie? Hoe kan jy hoe kan jy warm en snoesige gevoelens hê vir iemand wat jou so sleg of vyhandig behandel? Hoe kan ek nou hierdie warm hartjie hê vir iemand? Maklik, met die liefde van die Heilige Gees, want goddelike liefde is in die eerste plek nie 'n warm en snoesige gevoel nie. Dit is die Here se liefde, die vrug van die Gees, die liefde, eerste vrug van die Gees, is nie 'n gevoel nie. Die probleem is, wanneer ons in die Bybel lees van liefde, dan sien ons verstane van liefde. Drukkies en swinkies. Nee, dit is nie. Ongelukkig, en dit word nooit aan ons uitgewys nie. In die Nuwe Testament word 4 verskillende woorde in die oorspronklike teks gebruik vir liefde. En ons weet nie wanneer dit die ander een is nie. Die eerste is agape. Agape, of party mense sê agape, maak nie aan my saak hoe jy dit wil uitspreek nie. Ons is nie Griekies nie. Ons het nie een fish and chips winkel nie. Ons is Afrikaans. Amen. So, kom ons sê maar agape. Wat is dit? Agape, wat beteken onvoorwaardelike goddelike liefde. Dan praat die Bybel van eros liefde. Dit is romantiese liefde. Oepsie. Dan word daar gepraat van philia liefde. Dit is vriendskapsliefde. En die 4de woord wat in die Bybel gebruik word, liefde, is die woord storge. Nou storge is familiale toegeneemdheid. En die liefde waarvan Jesus praat is nie 'n algemene en 'n natuurlike tipe liefde wat selfs die goddelose mense het nie. Want goddelose mense kan ook lief wees vir mekaar. Hulle mans en vrouens is ook aangetrokke tot mekaar, is dit nie? Hulle kan ook lief wees vir hulle kinders en hulle kan ook goed doen vir mekaar. Nie net kinders van die Here nie. Kom ons wees eerlik. Dit is wat Jesus in vers 32 tot 34 sê. Daar staan geskrywe: en as julle die liefde wat vir julle, kom ek begin maar weer. My oog wou nie lekker sien vanoggend hier op hierdie ding nie. Kom ons probeer maar die brilletjie vir 'n slag weer. En as julle die liefhet wat vir julle liefhet, watter dank het julle? Want die sondaars het ook die lief wat hulle lief het. Sondaars doen dit ook. En as julle goed doen aan die wat aan julle goed doen,
watter dank het julle, want die sondaars doen ook dieselfde. En as julle leen aan die van wie julle hoop om terug te ontvang, watter dank het julle? Want die sondaars leen ook aan die sondaars om net soveel terug te ontvang. Amen. So baie van die goed wat ons doen, wat ons onsself mee paai, dit is mooi en Christelik en dis wat die Here verwag van ons, is dinge wat die sondaars en die ongereddes ook doen. Really? Ja. Wow. Laat my bietjie tot stilstand kom en Here net weer dink. Dit wat die Here hierso in hierdie versies noem, wil ek sê is die praktiese benadering tot liefde, wat baie mense het. Baie mense het praktiese benadering van liefde, omdat daar 'n voordeel vir hulle self is, en as disippels van Jesus, as ons net hierdie tipe liefde het, wat voordeel vir onsself inhou, dan is ons niks anderser as hulle in die wêreld nie. Absoluut niks anders nie. Here, hoe baie dinge doen ons, wat presies is wat die ongeredde doen. Wow, wow, wow. Nee, die liefde waartoe Christus ons oproep is agape liefde. Ons het nou die ander, ons het die phila en die storge liefde daarso, ons het dit nou gehoor, maar die Here ons na toe oproep is agape liefde, goddelike liefde wat slegs die Heilige Gees in 'n mens kan bewerk. Net die Heilige Gees kan dat ek iemand wat my vyhandig is, kan lief hê. Ek wil jou graag dit so uitdruk deur iets wat ek gelees het, hoe om dit uit te druk. Daar was een keer 'n man wat na 'n Christen beraader toe gegaan het. Nou, dis 'n goeie storie hierdie, maar luister nie net na die goeie kant nie en lekker lag nie, maar wat die Here hier sê, hy openbaar baie van agape liefde in hierdie storie, hoor. Daar was hierdie man en hier gaan hy na 'n beraader toe, Christen beraader toe, en want hy het hulp nodig, want hy wil van sy vrou skei. En hy kom daar by hom en hy sê vir die beraader, die rede hoekom hy wil skei is, hy sê nogal, hoor hier, my vrou was nog nooit ontrou aan my nie. My vrou het my nog nooit verlaat nie, of enige iets, my verneek of enige iets nie. Ek is net nie meer lief vir haar nie. Jy hoor dit baie keer onder mans, veral, of onder vrouens ook, ons is nie net die mans kom pietjies op 'n oggend nie, vrouens ook, ek is nie meer lief vir hom nie, die liefde het dood gegaan, regtig, nou kom ons gaan aan met die storie, en die beraader sê toe vir hom, wel die Bybel sê, mans wees lief vir julle vroue. So dis baie eenvoudig, jy het nie 'n keuse nie, dit is 'n bevel van God self, jy moet jou vrou lief hê, antwoord die beraader. Die man raak bietjie meer geïrriteerd met hom, hy sê, maar jy verstaan nie, ek wil nie eers naby haar wees nie, hoor hierso, nee, ek wil nie naby haar wees nie.
ek wil nie in dieselfde huis as sy wees nie. Ek is nie lief vir haar nie. Die beraader kyk kom so en hy antwoord hom toe. Hy sê, wel, hoekom gaan probeer jy nie en trek by die huis langsaan, by die buurman in vir 'n paar maande nie. Die ou kyk hom so, hy sê, wat gaan dit my help? Hy sê, dit gaan my mos niks help nie, ek gaan nog steeds nie lief wees vir haar nie. Beraader antwoord hom, hy sê, wel, die Bybel sê, jy moet jou buurman lief hê, né? Love thy neighbor. Hy sê, dan word jou vrou mos jou buurvrou, dan kan jy haar lief hê. Jesusie, by die tyd, nou raak hierdie man regtig geïrriteerd met hom, met hierdie beraader, en sê, jy verstaan net mooi niks nie, ek weet nie hoekom het ek na jou toe gekom nie. Dis nie dat ek nie naby haar wil wees nie, ek kan haar nie eens in die oë kyk nie. Ek het niks behalwe haat in my hart vir haar nie. Dus die ou sê, die beraader sê toe, okay, nou verstaan ek, so sy is eintlik jou vyand. En die ou antwoord, hy sê, Halleluja, uiteindelik verstaan jy wat ek sê. Ja, sy is my vyand. Die beraader antwoord hom, hy kyk hom so en hy antwoord, hy sê, wel, die Bybel sê, wees lief vir jou vyande. So, ek het geen raad vir jou as om te sê, gaan wees lief vir jou vrou nie. En dit is, ek dink, 'n baie goeie uitdrukking om te verstaan wat is agape liefde. Dit is die liefde waartoe Jesus ons oproep, 'n liefde wat heeltemal teen ons menslike natuur ingaan, teen jou gewone gevoelens. 'n liefde wat ingaan teen ons geneigtheid om ons eie voordeel en wraak te soek. Maar God se redding en geredde guns vir daardie persoon te soek, al vra dit om jouself oop te stel vir nog meer belediging. Dit is die moeilike gedeelte. Hoeveel keer moet ek nog beledig word? Is dit nie ons sousinnetjies nie? Hoeveel keer moet ek nog so sleg behandel word? Nee, ek is nou klaar. Nee, jou agape liefde is nou klaar. Dis wat dit beteken. Dit is goed om so te praat, so in die ronde, en net so hierdie goed te praat, en ja, dit maak sin, en dis wauw, ja, dit is, maar dit bring ons op hierdie stadium nêrens nie. Here, hoe doen ek dit in Jesus naam? Hoe kry ek dit reg, hierdie agape liefde? En Jesus sê, ons is mos by die Bybel, ons is mos, Here, om te hoor wat u sê, 'n boodskap van u af, laat u sê vanoggend vir ons, bid heel eerste vir hulle, wat so optree. Tree vir hulle op, of in by die troon van genade. Dit is jou eerste aksie van liefde vir jou vyand, om vir hulle te bid. Nou, dit klink heel maklik, maar het jy dit al geprobeer? Of vir iemand wat regtig, jy dink is jou vyand, wat jou vyandiglik behandel, wat afskuwelik, vreeslik met jou is, altyd, het jy al geprobeer om vir so iemand te bid? Dit is moeilik, hoor. Want ek kom hier
En ek wil net nie lekker aan die gang kom nie. Dis soms 'n kort gebedjie. Ag Here, vergewe hulle en red hulle. Amen. En dan gaan ons probeer ek aangaan. Want ek bid nie met passie vir hulle nie. Nou weet jy, as dit die geval is, dan wil ek vir jou, ek wil nie sê 'n tip gee nie, maar ek wil jou sê wat ek doen met sulke gevalle. Ek weet nie hoe jy weet nie, ek het 'n lys wat ek volg. Vir die een bid ek, vir die een bid ek, vir die een, ek sien, ek skryf daar so waarvoor ek moet bid, anders te vergeet ek waarvoor ek moet bid, en mense vra jou bid saam, want hulle maak staat daarop dat jy sal bid, so ek moet dit neerskryf. Nou het jy hierdie lysie en jy weet, as jy so deur jou lysie kyk vir hulle, wie of die dinge waarvoor jy bid, maklik, met oorgawe, met passie voor bid, wat jy 'n uur voor sal kan bid. Dan vat jy hierdie moeilike, hierdie ouens, hierdie vyande, en dan sit jy hulle tussen hulle in. Tussen daar waar jy op en wakker bid en met oorgawe bid. So jy bid, dit werk so amper so iets. Jy bid, jy gaan en jy is hier op 'n high al hierso. En nou my volgende gebed, nou sit ek hom hier in, vir wie dit nou nie maklik is nie, wie die vyand is. En voordat hy jou daaronder kry, hy dit sak sy bietjie dalk, maar dit is met oorgawe, want ek is hier, ek is in hierdie selfde, Here, dit gaan oor. As hy so bietjie wil sak, dan is dit, ja, dankie Here, ons het daar ingetree, en dis die volgende geval wat jy voorbid, met passie en opgewondenheid en lekker, en daar gaan hy weer op. En daar so is dit op, en nou gaan dit lekker hierso, en dit bid lekker, en dit is, en dat, jy gaan nie dit om hier te bid, en te bid, en te bid, en die volgende een op die lysie, vyand, wat gebeur? Gaan hy af? Nee, dit bly sommer daar so, want ek is daar in hierdie teenwoordigheid in die Here. En die volgende ene is weer wat dit opvat, en daar gaan dit, en hierso kom weer 'n vyand in, en as hy net so effens wil sak, ja, maar ons bly die hele tyd, sien jy wat ek oordra aan jy, ek glo nie ek hoef meer te verduidelik nie, dit bly daar bo. Amen. Wow. In Jakobus hoofstuk 5 vers 16, dan beloof die Here God, die vurige gebed van 'n regverdige het groot krag. Die vurige gebed. Here, dis nie net van, ek het vir hulle gebid nie, maar Here, so hardgebakte ou gebedjie nie. Nee, die vurige gebed. Dis daarom ek hulle hier insit tussen die ander, dat dit vurig kan bly. Amen. Nou, in vers 29 en 30 dan sluit Jesus af en sê, gee oorvloedig sonder om 'n rekening te hou en moenie bitterheid in jou hart kweek nie. Doen al hierdie dinge en julle sal kinders van die Allerhoogste wees, want hy self is goedertierend oor die ondankbares en slegtes. Hoor daar, wees dan barmhartig soos julle Vader ook barmhartig is. Amen. Nou, Paulus sê in Efesiërs 5, ek dink is vers 1 en 2, dan sê hy, wees dan navolgers van God soos geliefde kinders en wandel in die liefde soos Christus ook
lief gehad het en hom vir ons oorgegee het as 'n gawe en offer aan God tot 'n lieflike geur. Here, dankie dat ons u voorbeeld volg. U vyande, daai man aan die kruis, hy was tot sekondes, 'n minuut, 2 minute voordat die Here gesê het, vandag sal jy saam met my in die paradys wees, was hy die Here se vyand. En dis daarom het hy daar gehang. En die Here het hom met dieselfde passie, met dieselfde ontvang as wat hy vir jou en vir my ontvang het. Vergeet dit nooit nie. Efesiërs 5 vers 1 en 2. Wees dan navolgers van God soos geliefde kinders. Soos geliefde kinders, nie soos disippels of sulke goed nie, soos geliefde kinders. En wandel in liefde soos Christus ons lief gehad het en hom vir ons oorgegee het as 'n gawe en offer aan God tot 'n lieflike geur. Amen. Dit bring ons by die laaste ding. Kom ons antwoord bietjie die Here. Die Here het gepraat. Kom ons antwoord die Here. Wie is die vyande wat God jou vandag oproep om lief te hê? Ons het daar bo begin, onthou julle, by die werksplek, ons het geëindig by tot in die kerk. Wie is die vyande wat God jou oproep om lief te hê? Hulle wie jy 'n koue skouer gee, wat jy nie baie lief voor is nie. Die Here sê, wys vir hulle die liefde van God in Christus. Doen sover moontlik goed aan hulle. Moenie dat hulle jou, goeie Afrikaans, moenie dat hulle jou vir 'n ride vat nie. Doen sover moontlik goed vir hulle. Want iewerste, baie keer ons goed doen, help mense in die afgrond in. Moenie ander in die afgrond in help nie. Baie sulke mense kry ook dan later die houding, maar jy moet. Dit het al met my gebeur, met iemand vir wie ek, nie langs die pad, ek weet nie eens wie het is nie, dan het hy gekom hier verby, en dan by die hek kom staan, en dan gee ek vir hom, ietsie, geldjie of kossie, of wat ook al, en tot op 'n stadium, dat hy kom die oggend, en hy staan met die hek, en hy gaan aan, en die hond blaf, en dit skree, en ek sê, nee man, wat is dit is mas nie reg nie, en loop ek sê, wat is dit? Hoekom raas jy so, kyk, hoe gaan jy aan? Nou sê hy vir my, nee, ek het net my kos kom haal. Ek sê, wow, wat 'n kos van jou? Nee, wat ek moet kry. Jy sien, alles was my kos wat ek moet kry. En ja, jy moet nie teenoor my dankbaar wees nie, maar daar het dit, alles het gegaan. Baie keer, moenie, dis wat ek probeer sê, moenie mense help van die bal tot in die sloot nie. Amen. Doen so goed soos wat jy kan, so ver as wat jy kan. Seën hulle eerstens eerder met 'n teenoorgestelde houding, 'n teenoorgestelde gees praat ek altyd van. Bid vir hulle redding van hulle harte, van hulle Here, eerste redding. Dit is die grootste liefde wat jy iemand kan toewens, kan bewys, is Here,
red hierdie persoon. Ek kan nie sien dat hy, Here, met hierdie lewe, soos wat hy aangaan, Here, dat hy eendag in die hel gaan sit nie. Ek kan nie, my hart wil nie. En dan, as jy daardie hier begin kry en dit kom hier uit, dan begin jy met daardie passie vir hulle te bid. Amen. So wat moet jy doen? Moet ek dit herhaal? Wees lief vir hulle met die liefde van Christus. Behandel soos wat die Here hulle sou behandel het. Ons behandel mense meer as wat die Here hulle sou behandel het. En hulle vat jou vir 'n ride. Doen sover moontlik goed aan hulle soos wat jy kan. Seën hulle met 'n teenoorgestelde gees, 'n teenoorgestelde houding, wat getuig van die Here, en bid vir hulle. Bid vir hulle, bid vir hulle, nie net vir uitkoms nie, vir rykdom. Help nie, hy kry 'n uitkoms en hy's nog steeds verlore nie. Amen. Dit is hoe jy lief is vir jou vyande. En ja, Here, U het gepraat, daar is werklik baie. Ek het, nadat ek gehoor het wat die Here sê, Here, moet ek vanoggend sê, wil jy vanoggend sê, Here, ek het nou meer vyande as wat ek gedink het. En hulle wat ek net gedink het, die een het maar 'n bad houding, né? Dis mos hoe ons praat. Of so, nee, Here, dis eintlik my vyand. Die Here wil jy nie net vertel van dit nie, die Here wil dat dit vir jou sowel as vir hierdie vyande vir jou krag het. So, die Here gee hierdie geleentheid om hierdie vyande van jou vanoggend aan hom op te dra. Hulle wie die Gees in jou teëgaan, wie die Here in jou eerste teëgaan en dan vir jou. Jou vyande. Hulle wat jy bespot, hulle wat afbreek, hulle wat beskinder, hulle wat sleg maak, hulle wat, dit is my vyande, want dit is nie die Gees wat van die Here nie, wat werk daar nie. Nou, voordat jy nou te lekker dit geniet om hierdie vyande by te kom, pas op dat jy nie jou eie vyand is nie. Dat jy dan nou presies soos hulle, wat sê hulle is hierdie kinders van die Here, maar hulle tree soos vyande op, dat jy ook soos 'n vyand optree nie. So, bring voor die Here, wees eerlik met die Here, en kom ons bring dit voor die Here. Kom ons sluit die oë. Vader, ek kom in die wonderlike naam van Jesus vanoggend, en ek sê dankie Here, dat U gespreek het. Here, dankie vir hierdie oor ons vyande. Here, dankie dat dit was ondersoekend. Here, dankie dat ons dit verstaan. Here, dankie dat ook ek myself kan ondersoek, dat soos wat ek dink, Here, of sê, of soos wat U gesê het, is dit duidelik dat daardie en daardie, Here, ons kan mense op die naam doen vanoggend, wie my vyande is. Here, maar hoe tree ek op? Daardie vyand van my het dalk ook hierdie boodskap van U vanoggend geluister, Here, en my naam verskyn dalk weer op sy lys of op haar lys. Here, so ek kom eerste vanoggend en ek onttref myself en sê, Here, hier is ek weer. Here, kom verlos my, bevry my, Here, van hierdie
godsdiensthart wat ek het. Ek wil in hierdie volle oorgawe, Here, waar U my toe geroep het deur weergeboorte, wil ek vanoggend weer opneem. Here, kom was dit weer af. Kom vul my opnuut met U Gees, sodat ek, Here, in U liefde kan lief hê. Sodat ek, Here, soos U kind, U disipel kan lyk, sodat ek U opdrag van liefde kan nakom. Here, vir hulle wat net eenvoudig my vyand is, op dit wat U gesê het, wil ek vanoggend aan U opdra. Nie so, ek gaan nou stil bly, dat jy vir hom of haar, wie jy regtig wil intree vanoggend, dis jou begin om die liefde te bewys aan die vyande. Dra hulle nou op aan die Here. Daardie man, daardie vrou, daardie kind, daardie vreemdeling, daardie werker, daardie kollega, daardie wie ook al, noem hom of haar, of hulle vir die Here nou. Gee hulle nou vir die Here. Here, dit is hartseer, want dit beteken dat dit kan jou eie kind wees wat jou vyand is, wat jou teëstaan, wat jou bespot, wat jou afbreek, wat die Here in jou mee spot. Here, ek dra elke een van hulle op aan U vandag, en ek eis, Here, ek bid vir redding en bevryding. Red hulle, bevry hulle, Here. Maak hulle vol van U Gees. Bring hulle by weergeboorte. Maak hulle vol van U Gees, Here, sodat ons saam broer en suster in U kan wees, saam U bruid kan wees. Dit is my liefdesgeskenk aan my vyand vanoggend. Dankie, Here. Laat ek nie ophou bid, vurig bid, want dit is die gebed wat krag het. Maak my toe met U bloed, omring my met die engele, hou my in hierdie posisie vind waar ek nou is. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Amen en amen en prys die Here. Ek glo jy het 'n beter verstaande oor wie is nou jou vyand en hoe om dit te behandel, want ons almal, dis nie 'n vreemde versie nie, maar ons het nie regtig geweet wat om te doen met dit nie. Dankie, Here, vir U geleentheid vanoggend. Op daardie opgewonde noot daarbo groet ek jou in die naam van Jesus, en ek gee vir jou die seën van die Here, eers in daai pragtige Hebreëus, Yerechocheta Adonai Dishmarecha, Yair Adonai Pawanilecha, Wechochonechta, Yesa Adonai Pawanilecha, Weasenlecha, Shalom. Amen. Die Here is jou seën en jou behoed. Die Here sal sy aangesig na jou toe draai, jou genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor jou verhef en aan jou vrede gee.
amen en halleluja. En prys die Here. Ek lag so lekker, hoekom? Here, wat, toe ek nie weet wat om te sê nie, toe sê my vrou hier aan die kant, die res in die Hebreëus. Halleluja, kan jy dit glo? Tot volgende keer, die Here se seën. Die Here is lief vir jou, wees lief. Die Here het jou lief gehad. Die Here het jou lief wanneer jy as sy kind vyhandig teenoor hom optree. Wees lief vir jou vyande. Amen.